Ons leef in moeilike tye. Elke dag sien ons dit opnuut. Kinders wat honger gaan slaap, bejaardes wat in vrees leef, misdaad wat toeneem, selfs in ons eie woonbuurte. Ons ervaar beerdkrag, watertekorte, werkloosheid en 'n regering wat dikwels stil bly wanneer hulle moet optree. Korrupsie beroof ons van hoop, geweld neem toe. Mense verloor hulle vertroue in stelsels, in leiers en selfs in mekaar. Depressie, angs en isolasie het hedendaags geword. Mense vra, waarheen is ons op pad? Wat gebeur in die wêreld? Is daar enige iets wat nog standvastig is? En dalk vra jy dit ook. Is daar nog hoop in hierdie chaos? Liewe vriende, die Bybel sê in Psalm 34 vers 9: Beproef en sien dat die Here goed is. Geseënd is die persoon wat op hom vertrou. U word hartlik na die Is daar hoop in die chaos seminar genooi, waar ons saam sal ontdek dat God se woord steeds lig en vrede bring. Die besonderhede is as volg: Adres: 171 Witpoortjieweg, Rand Collieries, Brakpan. Datum: 20 tot 30 Oktober, elke maandag tot donderdag aand. Tyd: ontmoet ons daar teen 18:30. Die program begin teen 1900 uur. Kom gereed vir 'n kragtige reeks boodskappe wat jou geloof sal versterk en jou hoop in Jesus nuut sal maak. Bring jou familie en vriende saam en kom ervaar self dat die Here goed is. Moenie hierdie geleentheid misloop nie. Dit kan jou hele lewe verander.